is your name? Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Worthy is your name. Worthy is your name. Jesus, you deserve the praise. Nou, ons begin met hierdie reeks vandag wat sê, net so op die aarde, en ons het, en ek sê dit gereeld, en jy sal dit nog baie hoor hierdie jaar, tot die einde van die jaar, dat ons 2024 verklaar in Doxedeia as 'n jaar van hoop, maar hierdie hoop is gekoppel aan 'n koning en sy koninkryk, wat die hoop na jou in my lewe toe bring. Maar hoe word hierdie ding, as ons nou praat van die koning en sy koninkryk, soos in die hemel, so op die aarde, hoe werk het en hoe word het in werklikheid in my elke dag lewe? Wanneer ek nou die wegstap, morgen opstaan, gereed, rond te jaag met kinders, al die activiteite wat my tyd neem en sovoort, hoe word het in my elke dag lewe? So ons gaan in hierdie tyd so bykie praat oor die Heilige Gees, want dis die Heilige Gees wat die werklikheid van die koning en die koningskap en sy koninkryk hier op aarde vir jou en my 'n werklikheid maak. Kan ek vir jou sê, 'n lewe in Jesus Christus is nie moontlik sonder die Heilige Gees nie. Dit is net nie moontlik nie. Want ek en jy is gered as gevolg van die werking van God se Gees. Hy die wedergeboorte kom bewerkstellig. Toe ons ja sê vir koning Jesus, daai oomblik voordat jy by die kruis kom staan, sê Jesus, ek erken jou as koning. Ek wil my lewe onder die heerskappy kom plaas, dan kom die Heilige Gees. En hy kom doen die wedergebore werk hier binne in jou hart. En wanneer ons dan sê, Here, wanneer die koninkryk na mense se huis toe kom, daar gebeur iets. Maar hoe beleef ek die werklikheid daarvan? Hoe beleef ek die werklikheid van sy koninkryk in my lewe soos ek werk toe gaan by die skool? Deur die werklikheid en die realiteit en die betrokkenheid van die Heilige Gees in ons lewe. Nou ek glo, die meeste van julle het seker al die TV-reeks op die TV-reeks gevolg, The Chosen. En is altyd my so wonderlik en oulik om te hoor en te sien hoe hierdie stories van Jesus en sy disippels hulle so aangryp. En nou hoor jy mense baie keer vir my sê dat dit sal maar seker wonderlik gewees het om so saam met Jesus te kon reis hier op aarde. Daai belewenis om saam met hom te wees, om langs hom te staan en te hoor wat hy sê en so voort. En nou maar kyk ek hulle maar nou so van afstand af. En dis wat ek vir jou vandag wil sê. Dalk is dit ook jou belewenis. Jy sit baie keer en dink, as ek maar saam met Jesus hier op aarde was, het sou seker dan maar baie lekkerder gewees het. Maar ek wil vir jou vandag sê, en ek wil vir jou in die Bybel wys, alhoewel ek en jy dalk nie saam met Jesus fisies gewandel het, hoef ons nie een tree terug te staan in ons ervaring vandag met die lewende God as wat die disippels gehad het. Kan ek vir jou sê, ons is nie tweedehandse gelowiges nie. En jy moet dit hoor vandag, en ek het dit vandag in die woord vir jou wys. En ek was ook in Israel. En daai engel wat vir Maria daai oggend kom sê, toe Jesus opgestaan het, Maria, hy is nie hier nie. En ek het dieselfde belewenis gehad daar, in Israel. Hy was nie daar nie.
Hy het opgestaan uit die graf. Hy is nie daar nie. Jy kan maar gaan en dit is miljoene mense se ervaring dat hy nie daar is nie en verseker ook nie vandag nie. En as volgelinge van Jesus Christus, 2024 volgelinge van Jesus, het ons toegang tot dieselfde voorregte as wat die disippels gehad het. Ek en jy het presies dieselfde voorregte. Niks minder nie. Want ons is nie tweedehands nie. En voordat Jesus nou toe hemel toe is, maak hy die volgende belofte aan die disippels. In Matteus 28 vers 20. Hy sê, en onthou, ek is altyd by julle, tot die einde van die wêreld. Nou, ek weet nie van jou nie, die einde van die wêreld is nou nog nie daar nie. Ek het nog nie die einde van die wêreld beleef nie. So wat impliseer dit? Daai belofte was ook vir jou en my gewees as volgelinge van Jesus in 2024. Dat hy met ons sal wees tot aan die einde van hierdie wêreld. En hoe gaan hy dit doen? Hoe is hy met ons tot aan die einde van hierdie wêreld? En dan skryf Johannes in Johannes 16 vers 7. Hy sê, maar ek vertel julle die waarheid. Jesus antwoord, dit is goed vir julle dat ek weggaan. Dit is tot julle voordeel. Want as ek nie weggaan nie, dan kan ek ook nie met julle wees nie. Maar ek moet nou eers weggaan. Dan sal die helper, die Heilige Gees, nie na julle toe kom. Kom nie, met die ander woorde, ek moet nou eers weggaan. En as ek weggaan, dan sal ek hom na julle toe stuur, sodat ek dan, volgens Matteus 28 vers 20, altyd by julle sal wees, tot aan die einde van hierdie wêreld. Nou lees jy nou so 'n bietjie die Bybel, en as jy nou 'n bietjie deurblaai, dan kom jy eindelijk hier in die Nuwe Testament uit, met die naam van ou Paulus, hy was eers Saulus op 'n stadium, en ons ken sy story, rof en onbeskof, maar dis dieselfde man, sy naam in die Bybel, waarin ook Petrus en ook Jakobus sy name verskyn, wat saam met Jesus geloop het, hy het saam met Jesus geleef, maar Paulus en ek vandag het nie hierdie fisiese belewenis en interaksie met Jesus gehad soos Jakobus en Petrus nie, maar net soos ek en jy 'n geestelike belewenis met Jesus gehad het, ons gesê het ja vir Jesus by die kruis en ons vereenselwig het met die afgehandelde werk van Jesus. Nou skryf Paulus in sy briewe van die ervaringe wat eintlik die fondasie van die kerk geword het vir 2000 jaar. Hy skryf van die ervaringe van die Heilige Gees en bevestig waarvan Jesus gepraat het. En hy kom bevestig in sy briewe. En daarom, hy het 1/3 van die Nuwe Testament geskryf. Hy gaan lees sy briewe, hoe hy bevestig dat ons nie 'n tweedehandse belewenis van Jesus hoef te hê nie. En hy skryf van die realiteit van die Heilige Gees, hoe belangrik hy in ons lewe is en moet wees om dit te kan beleef en te ervaar. En daarom moet jy weet, ek en jy leef nou in die era van die Heilige Gees. Maar dis belangrik hoe ek en jy onsself positioneer tot hierdie belofte van Jesus Christus. In die mate van hoe jy jou positioneer tot hierdie belofte van Jesus, gaan jy dieselfde ervaringe, dieselfde belewenisse, wat Jesus die disippels gehad het, toe hulle saam met hom was, is vir jou en my beskore. Ons kan het beleef, ons kan het ervaar, maar is belangrik hoe ek en jy onsself positioneer met hierdie beloftes. Want Jesus kom sê in die skrifgedeelte van Johannes 14, hy sê dis voordelig, met ander woorde, hierdie belofte, wat hy eintlik sê, is groot, en dit sal voordelig wees vir jou en my, in die jaar 2024, dat wanneer jy weer na The Chosen kyk, sê ja, dis wonderlik, dit kon seker wonderlik gewees het, maar ek kan dieselfde intensiteit, van die teenwoordigheid, en die inspraak van Jesus in my lewe beleef, deur die Heilige Gees. En daarom is hy so belangrik. En natuurlik is die kruisiging, die afgehandelde werk van Jesus, die hoeksteen van ons geloof, natuurlik. Niks kan gebeur. Geen verlossing
is waar, sonder dat jy nie jou vereenselwig met die afgehandel werk van Jesus. Maar ek glo, Pinkster Sondag is die hoeksteen van die rest van ons lewe hier op aarde. Want dis die belofte wat Jesus gestuur het. En Karine het dit aangehaal en ons is so opgewonde oor die 19e Mei en wat lekker is, ek het nie die initiatief geneem nie. Ek is die voorsitter van die Christen Forum in ons dorp, maar ek het nie die initiatief geneem nie. Dis ander kerke wat die initiatief geneem het en gevra Kobus, kan ons nie een groot gesamentlike diens hou op die 19e Mei nie? Dan praat ons van die NG Kerk, die Anglikane, die Methodiste, die Sewendag Adventiste, die Kuierkerk ensovoort, ensovoort. Een kerk wat gaan saamtrek met een stem, en vooral ons ding in die context van die verkiesing wat vir ons voorlê. En ek glo ons gaan geskiedenis maak hierdie jaar in Hartbeespoort. Amen? Ja, as ek jy was, het ek nou lekker handig geklap en sê, yes, lof, halleluja, hosanna. Want nou, jylle kan nou maar weer handig klap. Ek het nou klaar vir jylle handig geklap. Nou moet jylle weer vir jylle bijdraas bring en jylle goeders doen, he. So moet nou nie ophou nie. Maar ek wil jy gauw na Johannes 14 vers 16 toe vat. Jesus sê, ek sal vir die Vader vra, en hy sal vir julle ander helper gee. Die helper is die Heilige Gees. Die Gees sal altyd by julle bly. En ek wil vir jou wys in hierdie hoofstuk, wat Jesus beloof het, en wat Paulus beleef het, en hoe miljoene vandag nog steeds die realiteit kan beleef en dieselfde belewenis kan hê as wat die disciples saam met Jesus gehad het. Nou, die Griekse woord vir die Heilige Gees, is baie Griekse mooi woord, parakletos. Die woord para, daai eerste gedeelte, iemand wat langs jou stap. Nee, nou moet jy nie sê, is 'n para wat langs jou stap. Nee. Die woordjie parakletos, die para, die eerste gedeelte, is iemand wat langs jou stap. En dan kletos beteken iemand wat nou ondersteuning gee vir jou. Is soos iemand wat by jou wat vir jou bystand bring. Wanneer jy byvoorbeeld jou voet seer gemaak het, iemand wat jou ondersteun, wat hier by jou inhaak of jou oplig, en jy hang dalk op die ouwe se skouer om vir jou ondersteuning te kan bring. En Johannes verduidelik dit, dis hoe die prentjie van die Heilige Gees lyk. En as ek en jy toelaat om onder ons in te wig, die Heilige Gees, onder ons in te wig en saam met ons die las te dra, wat ook al in jou lewe aan die gang is. Maar ook die realiteit van die koning en sy koninkryk vir jou 'n werklikheid sal word. Maar nou, hierdie beloftes impliseer 'n klomp goed. En ek gaan net na vier goed verwys wat Jesus na verwys hier in Johannes 14. En ek en jy, en ek wil dit net weer ondersteun, ek en jy hoef niks minder van die realiteit van Jesus en God die Vader se teenwoordigheid beleef as in die tyd van die disippels. Ons hoef niks minder daarvan te beleef nie. Maar dieselfde intensiteit, dieselfde realiteit van sy teenwoordigheid, die Vader en Jesus se teenwoordigheid, kan ons beleef. En hy sê tot in ewigheid. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Ek intend alle tye die heerlikheid en die teenwoordigheid van die Here beleef. Nou skryf in vers 17, Jesus sê, ek praat natuurlik van die Heilige Gees, die helper wat sal kom, nie. Die Gees sal julle nooit alleen los nie, maar oral by julle wees. Julle sal gou die Gees in julle lewe herken, want hy sal heeltemal deel word van julle lewe. Hy sal nie net by julle wees nie, maar ook in julle. So ons hoef niks minder van die teenwoordigheid van God te beleef as die disippels nie. En wat so wonderlik is, nie, partykeer maak 'n ouma droog.
Jy raak, jy stap 'n pothol dalk raak in jou lewe. Jy loop dalk op 'n plek waar jy nie moet loop nie. Maar die wonder is, hy los my nooit nie. As ek dink aan my al die disippels, hoe droog het hulle gemaak. Mense dalk sê vanoggend, ja, maar jy weet nie van my geskiedenis nie. Jy weet dalk nie hoe ek my lewe lei nie. Maar die oomblik as jy ja gesê het vir Jesus, dan maak jy toegang, maak jy plek vir die Heilige Gees in jou lewe. En ek dink ou Petrus het baie meer droog gemaak as ek in my lewe. Maar Petrus was waarskynlik die persoon wat die eerste handse groot impak van die belofte gesien en beleef het. Daai ou wat so droog gemaak het, wat vir Jesus verraai het. En hy is die ou in Handelinge lees dit, wat hierdie ervaring gehad het van die teenwoordigheid van die uitstorting en krag van die Heilige Gees. En die vraag is maar net vandag vir jou en my, hoe positioneer ons onsself tot hierdie belofte? Om te kan weet, ek is nie alleen nie, maar God is met my. As ek dink aan 'n ou Paulus, hy was eers Saulus, rof en onbeskof. Hy het Christene vervolg. Ek dink het was soos 'n stokperkie vol. En hy kom tot inkeer. Hy bely dat dit wat ek nou ontdek, die koning wat ek ontdek het, Jesus Christus, en hy maak hom koning en lewe van sy lewe. En sy bewustheid dat God met hom is, gaan so ver dat hy die metafoor van die tempel gebruik in sy briewe. Nou as jy nou die vroeë kerk, die Israeliete, die Jode beleef het, die hele Hebreëse kultuur het net om 'n tempel gedraai. Dit was elke dag so deel van hulle lewe. Die tempel was die middelpunt van hulle samelewing. Hulle moes self belasting betaal, tempelbelasting. Het maak nie saak hoeveel myl jy van die tempel gebly het nie, maar jy sal tempelbelasting betaal. Al kom jy net eenmaal 'n jaar daar by die tempel uit, jy sal belasting betaal. En eenmaal 'n jaar het hulle opgetrek na Jerusalem toe na die tempel. Nou kom hy en hy skryf in sy briewe na gemeentes wat op die geloofspad is. Hulle is nou op hierdie pad van heiligmaking en groei. Maar as jy 'n bietjie in die Korintiërs boeke en briewe van Paulus lees, dan tel jy op, dis daai mense wat die grootste nonsens aangevang het. Dit was gelowiges, kerkmense soos ek en jy. Want die heel tyd moes Paulus met hulle praat. Die goed wat hulle aanvang by die nagmaal en die goed waarmee hulle besig hou, wil ek eers noem hier vandag nie. Nou kom hy en hy sê vir hulle, julle is die tempel van die Heilige Gees. 1 Korintiërs 3, 6 vers 19. Paulus beskryf nou, hy sê, dis nou waar die tempel is, waarin God woon, in julle. Hy sê eintlik die adres van die tempel het geskuif. Julle, daar is nie meer 'n tempel in Jerusalem nie. Get over yourself. Daar is nou net 'n paar ou muurtjies wat daar rond lê. Dit is verby. Dis net 'n verlate klomp stukke wat daar staan. Hy sê, maar die tempel van God, die plek waar God kom woon, is nou in julle. En nou kan ou dink nie, dat Paulus het vir hierdie ouens geskryf het. En dit maak nie saak, ons maak partykeer droog. Ons hou ons met goed besig partykeer wat nie in belyn is met God nie, maar dis die belofte van Jesus ten opsigte van die Heilige Gees. Ek sal jou nooit begewe en jou nooit los nie. Dit was nie net vir Paulus nie, dit was nie net vir die disippels nie, maar dit was vir jou en my ook, vandag in 2024. 2024, jou en my belofte, dat hy met ons is, op die einde van die dag. Nou ek weet nie van julle wat nou my ouderdom bietjie ouer is, sal hierdie boekie herken, hè. 'N baie bekende evangelis, Benny Hinn, het hierdie boekie geskryf. Good morning, Holy Spirit. In daai jare toe dit uitgekom het, het dit soveel golwe veroorsaak in die kerk, ou maat. Want ou, die kerk, daai jaar was die kerk so formeel,
selfs van die ouens gebid staan en bid het, en dis baie mooi, daar is niks meer verkeerd nie, maar wanneer hulle gestaan en bid het, het hulle gesê, ons God en hemelse Vader, en onmiddellik as jy so begin en bid, dan onmiddellik verklaar jy eintlik afstand tussen God en pleb Kobus. En hierdie ou het hierdie boek geskryf. En ek wil jou aanmoedig vanoggend, hoekom ek hierdie boekie vir jou net sommer wys vandag? Om dalk iets van waagmoed te hê. Ek vra die vraag vandag, deur dit wat ek met jou deel, hoe positioneer jy jouself met hierdie belofte wat Jesus vir ons gegee het? Dat ons in 2024, disciples van Jesus, nooit sonder die teenwoordigheid van God hoef te wees nie. Maar het is belangrijk hoe ons onszelf positioneer tot hierdie waarheid. Dat jy dit sal waag om in die ochend op te staan, wanneer jou oog oopmaak, die eerste ding in die ochend, sal sê, morgen, Heilige Gees. En dalk een stapje verder gaan, ek en jy het, kan ons onszelf talk nie, in ons gedagtes, en ons kan brummel en praat, en vooral as ons rij in die kar, en jou rij so voor ons in die kar, enzovoorts, en my gedagtes wereld, baie keer verbaliseer, dalk het verder vat, en die Heilige Gees betrek, in terme van myself talk, en gesprek met die Heilige Gees te kan hê, as om net een gesprek met jouself te kan hê. Jy sien, as deel van hierdie belofte, wat impliseer hierdie belofte wat Jesus gemaak het? Dat hy by my is. Hy is nie net hier by my, wanneer ons een intense tyd van aanbidding het, soos vanoggend nie. Maar hy is ook daar, wanneer jy in die kar is en die taxi voor jou inry. Hy is daar in die moment van jou vrees en jou frustrasie en onzekerheid, wanneer jou familie lid in die hospitaal land en jy weet nie wat gaan gebeur nie, wanneer jy met soveel bekommernis en sorg en bezorgheid dier die lewe moet gaan en besluite moet neem, wanneer jou kinders se kind selfmoord pleeg en jy daai goed moet hanteer en jy moet vroeg, dan kan jy nie bekostig om sonder die betrokkenheid van die Heilige Gees te leef en te functioneer. Jy kan eindelijk nie sonder die kameraadskap van die Heilige Gees leef nie, want hierdie goed nooit, gaan nooit vir jou werklikheid word. Wanneer ons praat oor hierdie goed elke sondag vir sondag, gaan het nooit vir jou een werklikheid word sonder die kameraadskap tot die Heilige Gees nie. So dit word nie net beperk tot kerkelike bijeenkomste nie, maar wanneer jy daar by die werk moet staan, in die raad sal sit, en een baie belangrike besluite moet neem, en baie gesprekke moet, moeilike gesprekke moet faciliteer, dan is die Heilige Gees daar. Selfs wanneer jou kinders moet disciplineer, is die Heilige Gees daar. Dit maak jou om nie minder teenwoordig, wanneer jy jou kind moet vat, en om in die oë moet kyk, en vandag moet ek jou disciplineer. Ek moet jou rug, en ek moet jou lei, dan is die Heilige Gees daar. Hier is nog steeds die tempel van die Heilige Gees, dit verander nie. Of jy nou vandag hier saam met ons as heilige mense sit en voor die Here kom en as jy nou by die huis kom en disciplineer, maak het jou nie minder heilig nie, of ek in die verkeer sit nie, hy is daar. Ek bly nog steeds die tempel van die Heilige Gees. Ek dink die mees onheiligste plek op hierdie aarde is langs die sportveld van 'n laerskool. Daar is boosheid teenwoordig. Maar as jy daar is, is hy nog steeds daar. Amen. Jy sien, ons kan baie so verward raak met hierdie goed. As die worship nou nie lekker is, ja, is hy nou nie eindelijk hier. Nee. En as ons daar na die laerskool toe gaan, jyre, jy is nou nie welkom, jy bly net daar. Maar nou, wanneer jy so toe stap, is hy daar. Hy is in jou, hy is by jou, jy is steeds die draer van die belofte van Jesus. Ek wonder altyd hoe glo ons. Glo jy altyd, God is met jou. En baie keer koppel ons het baie keer aan ons prestasie. Ja, as ek nou soveel keer gebid het, dan weet ek, hy is by my. Of hoe intens ek gebid het, het ek nou genoeg gebid. Jy sien, die Heilige Gees is die geskenk van God die Vader. En miskien moet jy dalk vir oomblik dink,
vanoggend, wat is die een ding wat jy kan doen om jou bewustheid van die Heilige Gees te kan lig in jou lewe? Net weer te bewus te raak. Want jy sien, ons emosie is 'n ander ding. Jou emosie, wanneer jy angstigheid beleef, of vrees, of enige onsekerheid, jou emosie het die manier, om partykeer net te hoor, of te sien, of te ervaar nie. Jou emosies oorweldig jou partykeer so, dat jy partykeer vra, waar is jy, Here? Jy sien, nou gaan deur hierdie ding. Maar dis wat die emosie kom doen. En dan moet jy partykeer maar net, dis dalk 'n wenk wat ek vir jou wil gee. Dalk moet jy dalk maar net so nou dan in die spieël gaan kyk. As jy gaan soek, wil jy gaan soek waar die Here is, kyk maar net vir jouself. Dis waar hy is. Want jy het nou die tempel geword van die Heilige Gees. Kyk 'n bietjie vandag in die spieël. Want sy voorkeurplek, die plek wat hy gekies het om in te bly, is jou en my. En dis die wonderlike belofte wat Jesus gemaak het. Hy sê, ek gaan altyd met julle wees. Not to worry. Maar wat maak ek en jy met daai belofte? En hoe positioneer ons onsself met daai belofte? En dit is so. En 'n tweede ding wat hierdie belofte impliseer. Ons wil partykeer so vashaak by die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Om net voel en ervaar. En die belewenis by die kerk en dit is soos 'n koue rilling in my ruggraat loop. Oh, dan is ek nou reg. Maar die Heer wil graag betrokke word. Ook in die waarheid van ons denke. Want die waarheid van jou denke loop uiteindelik uit op kwaliteit besluite wat jy elke dag moet neem. En dis waar hy betrokke wil wees. Dis waarvan hy wil deel wees. Hy wil nie net teenwoordig wees in jou en my lewe nie. Die bewustheid, hy is met my nie. Maar hy wil ook deel van ons denke word. Die besluite wat ons elke dag doen. En Jesus sê hier in vers 16, ek dink is in die boodskap vertaling, hy sê, hierdie helper ken net een pad, en dis die pad van die waarheid. En ek sê nie vandag, jy mag nie The Chosen kyk nie, hoe genaamd nie. Maar partykeer, kyk ons na Chosen en is so wonderlik. Die woorde wat uit Jesus se mond uitkom. Maar kan ek vir jou sê, ek het dieselfde intensiteit van geesbelewenis by my huis as wat ek daar in Israel gehad het. Daar's nie 'n minder geestelike bewustheid of 'n bewustheid van hom en 'n intensiteit van 'n geesbelewenis. Dis nie anders wanneer ek op my stoep sit en 'n bietjie Bybel lees of daar op die rug van my bed lê met die Bybel en 'n minder teenwoordigheid van hom beleef nie en inspraak in my lewe nie. Wat het gekies? Al wat ek moet doen, ek moet my net positioneer in kameraadskap, hom te erken. Hy het gekom as my kameraadskap, om saam met my te wees, en toe te laat, dat hy inspraak in my lewe gee. Sy stem is nie harder in die tuin van Getsemane nie, as wat hy hier op my stoep is nie. En daarom wil ek vir jou sê, dieselfde belewenis wat die disippels gehad het, en die ervaring van Jesus in daai tyd, kan ek en jy dieselfde beleef hier. En daarom hoef jy nie na die fliek te kyk en die reeks en net te wonder en ai, toch ek wens. Positioneer jou net reg met die belofte van die Heilige Gees wat Jesus beloof het en aanvaar. Al wat jy moet doen is om in kameraadskap met die Heilige Gees te wees, want hy praat enige plek, enige tyd in jou en my, want hy woon in ons. Nou ek weet nie of jy al 'n life coach het nie, maar almal het deesdae 'n life coach. Met ander woorde is iemand wat vernoot saam met jou die lewe deel en jou lei en begelei. Nou ek is nou in die 60s. Ek het nou daai seisoen in my lewe. En nou ek was nog nie voorheen op hierdie pad waar ek nou is nie, in terme van 60. En so sy nou aanloop na 61 toe nie.
En ek sal nooit vergeet, so 2 maande terug, staan ek daar by die huis, en ek praat so met die Here. Ek sê, ach Here, ek dink ek moet 'n life coach kry, wat my bietjie sal lei. Want ek wil nou weet, hoe moet ek nou dink op hierdie nuwe pad van my? Hoe moet ek aantrek? Hoe moet ek voel? Hoe moet ek oefen om oud te word? En is toe, en op een stadium, hoe moet ek my positioneer? En daar kom so oortuiging in my hart, en ek beleef in 'n oomblik hoe die Heilige Gees met my praat. En hy sê vir my, voor jy 'n mens nodig het, het jy my? Ja, dit was so 'n belewenis, 'n ervaring vir my gewees. Ja, en toe ek nou gesê, Heilige Gees, ek is nou so jammer. Ek het dit nou nie bedoel nie. Maar asof hy net weer vir my kom herinner het. Hey, ek is hier met jou. Ek dink ek is die een met die meeste wysheid wat jou kan lei en begelei. Hoe jy baie keer voel, hoe jy dink en hoe jy positioneer in die volgende seisoen op pad 70 in die volgende 10 jaar. Maar intussen was die Here so getrou. Maar om net weer daar te erken. En nou is daar ou met wie ek 'n pad gaan stap. So gereeld, net 'n gesprek, hy is al 10 jaar voor my, so ek dink hy weet nou al 'n bietjie, wat moet jy nou verwag in terme van skete en pyn en al hierdie goed, maar net weer besef, die Heilige Gees vir my sê, positioneer jouself net met my, voor jy 'n mens nodig het, het jy my, en dit so vir vrede in my hart gebring, en die vraag is, is ons besig om ons elke dag, so te positioneer om in te hak by die Heilige Gees. Wanneer ons besluite moet neem in kameraadskap met hom, dat hy jou en my life coach sal wees en ons begelei om vir hom raad te vra. Hy my, dat ek my gedagtes met hom kan deel, wat hier in my kop aangaan, wat partykeer hier in my siel aangaan. En dan ook toe te laat die verklarings oor my lewe, die waarheid, om toe te laat dat hy waarheid spreek oor my lewe en heiligheid in my lewe voortbring. Om toe te laat om dit te doen. Want baie keer ons weet mos, die vlees wil sekere goed doen, wat nie in lyn is met God se plan vir my lewe nie. En dan kom die Heilige Gees in my. En hy kom met sy waarheid, en sy waarheid is baie keer soos vuur. Wat hierdie goed, wat nie in lyn is met God se hart vir my lewe nie, kom hy verteer. En hy begelei my in heiligmaking, sodat ek in oorwinning kan leef. En dat ek en jy sal toelaat, wat dit by besluite kom, dat dit weer week sal word, met die Heilige Gees. Die Heilige Gees sal toelaat, my besluite sal doop, met die Heilige Gees. En om toelaat dat hy inspraak sal gee, want hy sal my lei in alle waarheid. En dan die implikasie van hierdie belofte. Jesus kom in hierdie gedeelte, en hy kom maak 'n baie groot belofte ook, oor die krag van hom wat beskikking is, tot jou in my lewe. In hierdie hoofstuk van hoofstuk 14, vers 13, ek weet nie van jou nie, maar daar is gereeld situasies wat ek 'n bietjie uit krag uit hardloop, en dis nie altyd te doen met jou ouderdom nie, maar jy voel net, genoeg is genoeg, ek het nie die kapasiteit om alles te hanteer nie, of te beheer nie, ek kan nie hierdie doen nie, ek weet nie hoe om hierdie te doen nie, al die goed wat in my kop is, is te veel in my kop, ek kan nie kans sien of hierdie ding ook wat my pad langs kom nie, ek glo jy was ook al daar, wat doen ek jy daarmee? Onthou, ons praat oor, hoe positioneer ek myself met die belofte van Jesus? En een van die beloftes is, wat saam met hierdie hele ding kom, dat ek toegang tot sy krag het. Nou skryf hy hier in vers 13, 2 elemente van wat Jesus self hier gesê het. En wat julle ook al in my naam mag vra, met my ander woorde, sy naam praat van autoriteit en karakter, wat hy verteenwoordig, hy sê, dit sal ek doen, sodat die Vader en die Seun verheerlik kan word, met ander woorde, wat sê hy ook hier, wanneer ons bid en ons gebede word beantwoord, dan is ons besig om die Here te eer. So met ander woorde, ek
Ek is nie net die tempelgang van God waarin hy woon nie. Hy lei my nie net in waarheid nie. Maar sy krag is ook tot my beskikking. Die vermoë wat ek het om God se krag los te laat in my lewe. Die kapasiteit. Onthou wanneer ons dink aan die disippels en dan kyk ons weer 1000 en ons sien hoe die Here se krag deur hierdie disippels werk en dan sit jy daar en die ou kwel loop dalk hier af en sê ag Here as ons maar net daai tyd geleef het, het sou daarom anders te gewees het soos vandag. En asof die Heilige Gees wil sê, is omdat jy jou nie positioneer met die realiteit van die belofte wat ek gemaak het met jou nie. Dat ek met jou sal wees. Nie net saam met jou sal wees nie, maar ek sê jou lei in alle waarheid. Maar my krag sal ook teenwoordig wees in jou lewe. En jy kan my krag loslaat in en deur jou lewe. Want as jy na vers 12 kyk, dan kom Jesus en hy sê, Hy sê, ek verseker julle wie in my glo, sal ook die dinge doen wat ek doen. En julle sal nog groter dinge doen as wat ek gedoen het, omdat ek na die Vader gaan. So wat die Here hier so sê in daai gedeelte ook, as deel van die belofte. Die Vader werk nie eers in my, en dan weer in julle as 'n tweedehandse familie nie. Nee, gaan lees 'n bietjie in Hebreërs, ek het nou nie tyd om dit te lees nie. Dan skryf die Hebreërs skrywer, hy sê, dat Jesus is die belofte van die eerste van baie broers. Met ander woorde, Jesus het die prototype geword van hoe God werk in 'n mense lewe. So hy werk nou nie eers in Jesus en dan in ons nie. Nee, ons is die tweedehandsie. Hy werk direk, maar ek moet my positioneer met die belofte van Jesus Christus. Dat die Heilige Gees gekom het om in my te woon, in my in waarheid te lei. En sy krag kan losgemaak word in en deur my lewe. Sy begeerte is dat ek en jy in kameraadskap met hom sal staan. En dan die laaste implikasie van hierdie belofte. Nou ek dink in die jaar van verkiesing, ek dink hier daar is 'n tyd waar ons die vrede van die Here nodig het as in hierdie tyd van Suid-Afrika. En dit is seker een van die diepste soeke van mens wees, is vrede. Dink net vir oomblik as daar nie vrede in jou huwelik is nie. As daar nie vrede by jou huis is nie. Dink vir oomblik aan jou werksplek, as daar onderstrominge is. En daar is nie vrede nie. Wat doen dit jou? Wat doen dit aan jou? Hoe voel jy? En nou dink net aan 'n land waar daar nie vrede is nie. Nou kom Jesus. Te midde van waar ons is, te midde van ons stryd hier op aarde, te midde van moeilikheid, waar jy nie vrede het nie, kom Jesus. En hy sê, dis die implikasie van my belofte, maar positioneer jouself daarmee, en jy sal my vrede beleef. En hier in hoofstuk 14 skryf hy, waar hy skryf oor die Heilige Gees, dan kom hy hier in vers 27, dan sê hy, vrede laat ek vir julle na, my vrede gee ek aan julle, nie soos die wêreld gee nie, gee ek aan julle nie, laat julle hart nie ontstel word en bang wees. Hy praat hier van twee emosies, vrede en vrees. Hy sê maar hierdie vrede is wat die wêreld nie kan gee nie, niemand kan dit gee nie, jy gaan dit op geen ander plek kry as by hom. Dieselfde ervaring, dieselfde intensiteit van geesbelewenis wat die disippels ervaar het, kan ek en jy beleef. Die koninkryk met al sy volheid en die koning kan ek en jy beleef in die mate wat ons positioneer met die waarheid van hierdie belofte. Ek sluit af, Jesus het weggegaan van hierdie aarde met 'n belofte en 'n begeerte dat ek en jy dit sal ontvang. En dat die Heilige Gees ons sal bedien. En wanneer die Heilige Gees krag oor ons sal kom. Nou, ek dra 'n ring. Hierdie ring is nie my huwelik nie. Maar dit verteenwoordig iets. Hierdie ring verteenwoordig iets. Dit sê ek is in verbinding tot Louisa. Ons het 'n belofte gemaak. En hierdie ring
verseël hierdie belofte. Dat ons verbind sal bly tot mekaar. Ons het 'n verbond met mekaar aangegaan totdat ons eendag doodgaan. Spreek van ons liefde en ons kameraadskap met mekaar. As ek nie by haar is nie of sy nie by my is nie en mense hierdie ring sien, dis wat dit verklaar. Nou vanoggend het jy 'n ou rekkie gekry. En jy het seker nou gewonder wat gaan nou met hierdie ou rekkie gebeur. Een dood eenvoudige ou rekkie, wat ons maar by P&A gekoop het. Maar die simbool agter dit, wil ek iets in hierdie waarheid in jou hart kom vasmaak vandag. Hoe kom, sê ek en jy, dankie vir hierdie belofte? Ek het kom dankie sê vir hierdie belofte, wat Louisa teenoor my kom aflê, daai dag, 12 September 1987, deur hierdie ring te dra. Hoe sê ons dankie vir hierdie belofte van Jesus? Deur in kameraadskap te staan met die Heilige Gees. Deur ons lewe so te positioneer, om in kameraadskap, in fellowship te staan, met die Heilige Gees. En ek wil hê jy moet vir 'n oomblik saam met my staan en jy moet daai rekkie nou uithaal. Net soos hierdie ring hierdie verhouding tussen my en Louisa vasmaak. Terwyl ek is gevat, ek is nie beskikbaar. Kom sê ek en jy vandag dankie vir hierdie belofte. Paulus verwys hier in 1 Efesiërs 1 vers 13. Hy verwys na 'n seelring van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is soos 'n seël wat die beloftes van die ewige hoop wat in ons God ons in God het vasmaak. Luister wat skryf hy. In wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het. Ken jy dit allemaal gehoor? Nou gaan hy aan, in wie jylle nadat jylle ook geglo het, jylle het geglo, jylle het ja gesê vir die koning, is jylle toe verseel met die Heilige Gees van die belofte. So die Heilige Gees, nadat ons nou ja gesê het vir die koning, en ons leven oopgestel het vir die koning en sy koninkryk, kom seel hy ons met die Heilige Gees. Onthou jylle, die ou koeverte, oudtydse koeverte, hulle hom toegemaak met sulke rooi was, en hy is so warm, en dan seel het daai koevert, niemand kan hom oopmaak nie, en dan is daar so 'n stempel wat op hom gedruk word. Dis iemand se eiendom die. Die Heilige Gees kom seel ons as die eiendom van God. Die Heilige Gees kom en hy kom verteenwoordig die volheid van God in jou en my lewe. Soos in die hemel, so ook op die aarde. Ons sal niks minder van God en Jesus kry as wat die disippels gehad het. Niks minder nie. Niks. Want die volheid van God is tot jou en my beskikking deur die Heilige Gees. En die wonder is, het maak nie saak of ek partykeer 'n pottel tref met my lewe nie. En ek loop dalk 'n draai wat ek nie moes nie, beteken nie, hy is nie meer lief met, vir my nie. Daar's 'n seël op my lewe, die Heilige Gees het kom seël, jy is my kind. En wanneer ek hom dalk teleurstel, dan loop hy nie weg nie. Nee, hy het vir my belofte gemaak. Hy aanvaar my net soos ek is. Al het ek droog gemaak, hy het 'n belofte gemaak, hy sal my nooit begewe en my nooit los nie, inteendeel. Die Heilige Gees is 'n seël. Hy gaan eerder inzoom in my lewe in. En dan kom hy met die Heilige Gees en hy kom werk in my en hy laat my groei en laat heiligmaking gebeur in my lewe. En hy, ek het net daarna verwys, die Heilige Gees is 'n vuur wat al hierdie goed kom verteer en ek kom toelaat. Kom doen hy die werk sodat ek in belyn kom met God se plan vir my lewe. Dat op die einde van die dag wat binne is, heilig, onberisplik, nou na buiten sal leef. Dis wat die Heilige Gees doen. Maar hy los ons nie.
En ek wil hê ons vir 'n oomblik. En baie keer voel ons baie keer nie waardig nie. Ek so gelag na die tyd ook met mense praat na die tweede dien, eerste diens. En ek verduidelik ook vir hulle hierdie ding na die tyd. En sê ja, weet jy hoe lekker is om te voel? Al het ons nou gister by rugby nou nie al die goed gepraat wat ons moes nie. Weet ek is geseël met die Heilige Gees. Hy sal nie wegloop van my lewe af nie. Maar as ek hom toelaat dan werk hy in my lewe. Sodat ek soos hy sal wees. En ek wil hê jy moet nou daai ou rekkie om jou vingers sit. En al hou hy net so 'n paar dae. As jy uitstap vandag, ek kies vandag om in kameraadskap in die Heilige Gees te leef. Jesus het 'n belofte gemaak aan my en dis vir my en elke implikasie wat daarmee gaan. Ek lees hierdie wat Paulus ook skryf. Wanneer hy sê, wanneer hy vir die gemeente bid, en ons ken hierdie as 'n bekende ding wat julle wat uit die sisterskerk uitkom altyd op die einde van die diens gesê het. Mag die genade van Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees saam met julle sal wees. En dis wat ek vir julle wil sê. Hy bly met julle. As julle uitstap, gaan hy nie weg nie. En ons weet, die genade van Jesus het ons lewe kom verander. Die liefde van God is die fundament waarop ons lewe gebou is. Maar die Heilige Gees is wat alles verander. Elke dag. En in my werk. En as iemand vir jou vra wat beteken hoop in hierdie land, dan is dit die verduideliking. Jy kan sê, Jesus het 'n belofte kom maak. Hy is altyd by my. Dis wat hoop beteken. Hy gee my krag deur die moeilikste tye van my lewe. Hy lei ons. En hy maak, hy het die kapasiteit om storms in my lewe stil te maak. Wat 'n belofte. En ek weet, ons emosies is baie keer so oorweldig dat ons hom nie kan ervaar nie, maar 'n ding van glo. Net soos jy hom geglo het vir jou redding, so moet jy hom glo dat hy nou hier by jou is en in jou is. Dis 'n verwysing van glo. Die Heilige Gees is nie 'n duif of water of vuur nie. Hy's 'n persoon. En om daai ding te vestig in vennootskap met hom te leef, moet jy verstaan, hy's nie 'n dit nie. Hy is God homself. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. En dat ek nou in vennootskap in die Heilige Gees kan staan, oral waar ek gaan, alles wat ek doen, het ek 'n vennoot op wie ek kan staat maak. En mag hierdie ringetjie jou herinner in hierdie week, ek het 'n vennoot, ek het 'n kameraadskap. Die Heilige Gees lei my om my lewe op Jesus en sy koninkryk te fokus, my denke te belyn met die koning, my vennoot maak in die werk van sy koninkryk hier in Hartbeespoort. En my gebed is dat ons 'n groter bewustheid en waardering en afhanklikheid van die Heilige Gees sal kweek in ons lewe. En as jy hom nog nie aangesit het, sit hom aan en dan wil ek vir ons bid. Eindelik is ons vandag hier by 'n plek van oorgawe. Hoe positioneer jy jou ten opsigte van hierdie belofte? Here, ons kom gee oor vandag. Here, ons wil op 'n plek kom waar ons ruimte vir U wil gee in terme van ons denke, van ons gemoed. Jesus, ek dank U vir die belofte. Dankie vir die belofte van Pinkster. Dit maak nie saak waar ons is in terme van ons geskiedenis wat kerk aanbetref en hoe lank ons al in die kerk is nie. Here, ek bid dat ons as gemeente, ons as kampus, 'n nuwe intensiteit van U Gees in ons los sal maak. Toelaat dat daar meer
'n groter intensiteit van die Heilige Gees 'n werklikheid in ons lewe sal wees. En ek wil bid vir mense wat dalk 'n mispersepsie het van die Heilige Gees op grond van 'n kerkhistoriese agtergrond en waar die vyand gekom het en deur soveel leuns vestings gebou is in hulle denke. Wil ek bid vir oggend Heilige Gees in die naam van Jesus dat daai vestings en leuns sal val. Hoe mense dink oor U as Heilige Gees, maar ons kom verklaar vandag, U's God. Soos God die Vader is, soos God Jesus is, is U God die Heilige Gees. En dankie Heilige Gees. Dalk is hier mense vandag, dalk staan jy vandag hier. En jy het die leiding nodig in die volgende tyd om besluite te maak. Vra hom. Vanoggend vra hom, lei my. Heilige Gees. Hy moet jou dalk wys môreoggend. Hy moet dalk vir jou 'n nuwe perspektief gee. Vra hom. En dalk staan jy vanoggend hier. En jy het dalk net 'n inspuiting van die krag van die Heilige Gees in jou lewe nodig. Want jy voel dalk moedeloos, jy voel kragteloos. Jy is oorweldig met 'n klomp goed. Jesus, dankie vir die implikasie van die belofte van die Heilige Gees, dat U in hierdie oomblik mense kan aanraak met die Heilige Gees krag. Kan deurweek met die Heilige Gees. Die krag, kapasiteit wat deur hulle lewe kan vloei in hulle lewe. Want dalk is die mense wat deur so moeilike tyd gaan en in storm staan vandag. Dankie vir die vrede wat die Heilige Gees bring. Dankie vir die kapasiteit wat U het, o Heilige Gees, om storm stil te maak vandag. Storm stil te maak in mense se gemoed en hulle vrede sal gee in die naam van Jesus. En vandag kies ons. Ons kies vandag met 'n simbool van 'n ou rekkie om ons vinger net te verklaar. Heilige Gees, ons kom posisioneer ons lewe vandag in lyn met U. U is ons kameraad. U is ons helper in Jesus naam. Amen.